Goed, welkom by die hersiening wat ons nou gaan doen vir die November eksamen van hierdie jaar. En ons gaan gou deur die werk gaan paar somme doen van elke afdeling wat jy kan verwag in jou laaste eksamen. Goed, kom ons kyk gou na die inligtingsblad. Hierdie is die formule, hierdie is die waardes wat jy nie hoef te leer nie. Swaartekragversnelling en die spoed van lig is 3 × 10 tot die mag 8 en K as jy kom by elektrostatika 9,0 × 10 tot die mag 9, daai waardes hoef jy nie te leer nie. Goed, ons sal nou maar elke afdeling vat soos dit kom en die eerste ene daar is die afdeling wat sê beweging. So daar het jy krag, jy het vektore en jy het komponente van vektore. En hierdie formules hoef jy nie te leer nie. Komponente van vektore daar sal jy nou sien is Pythagoras se wet. Daar is Pythagoras daar. Kom ons kyk gou hierdie koutjie reg. Nou net nou weer wolf ons eie vandag. Dit is so dit nou Pythagoras se wet. Daai twee gaan dieselfde wees. Hierdie is jou vertikale komponent en jou horisontale askies. Jou horisontale komponent, onthou wat ons gesê kos. Jy eet op 'n tafel en 'n tafel is horisontaal, so dit is jou horisontale komponent daar. F kos. So dit is jou horisontale komponent en hier is jou vertikale komponent. So dan is soos ook jou statiese wrywing en daar soos jou kinetiese wrywing. Goed, die ander sal ons by uitkomste wat ons aangaan. So ons gaan die eerste een wat ons gaan kyk en dit sal jou tweede en jou derde vraag wees in jou eksamen, sal jou resultant van beweging in een dimensie wees. Goed, so daar het ek nou gesê, daar is al die formules wat jy nie hoef te leer nie. Goed, kom ons kyk na die eerste een. 'n Duif vlieg 4 km vanaf punt 0 na punt A in 'n rigting 45 grade en daarna 'n verdere 3 km in die rigting 135 grade na C. Goed, teken 'n lynskets van die beweging van die duif. Toon duidelik die grootte en die rigting van die resultante verplasing van die duif aan en gebruik 'n skaal van 1 km is 1 cm. Goed, nou ek gaan sommer op hierdie skets werk. So jou skaal is 1 km verteenwoordig 1 cm. Goed, nou ek gaan vryhand teken. Dit is bietjie moeilik om op hierdie tablet met 'n liniaal te werk. Goed, en 'n gradeboog. Jy begin altyd met 'n verwysingspunt. So in hierdie geval gebruik ons of altyd gebruik jy 'n kruis. Reg, nou meet jy. Onthou jy meet altyd jou rigting vanaf noord kloksgewys. So jy sit jou gradeboog nou daar neer en nou meet jy 45 grade. 45 grade is min of meer die helfte daar. My hoek daar so is 45 grade. Goed, en nou meet ek nou net 4 cm daar. Kom ons sê 4 cm is min of meer daar. As jy nou daar geëindig het, dan trek jy nou weer 'n kruis daar. En dan van daar af meet jy nou 135 grade. Daar is 90 plus 45, so hy gaan min of meer daar wees. En daar moet jy 3 cm meet in daai rigting. En daai hoekie daar is 135 grade. So hier is my resultant. Dis wat hulle vir jou gevra het. Teken 'n lynskets van die beweging van die duif en toon duidelik die grootte en rigting van die resultante verplasing van die duif aan. Goed, hier is my resultate verplasing. Daar is my resultante verplasing.
Goed, en dan gaan jy daai hoekie meet. Daar. Goed, so as jy nou daai lyn meet, my resultante verplasing sal wees 5 km. Nou, dit is 5 cm. En dan moet jy ook sê, wat is my rigting nou? Daai hoekie is 85 grade. So my resultant is 5 km in die rigting. grade vanaf noord. Goed, so waarvoor kry jy punte? Jy kry 'n punt as jy gesê het 45 grade, daar is jy reg, daai hoek reg gemeet het, daai is 135 grade daar. Hier het jy 4 km en hier het jy 3 km. So daar het jy 'n halwe punt daar en 'n halwe punt daar. Dit gee vir jou 3 punte. En dan hierso, as jy gesê het, maar jou hoek is 85 grade en jou resultante verplasing is 5 km daar. Goed, so dit gee vir jou totaal 5. Goed, onderskei tussen kolineêre en koplanêre vektore, hulle het vra dit gereeld, so maak seker jy ken hierdie definisies. Kolineêre vektore is vektore wat dieselfde lyn van werking het, lineêr, liniaal, lyn, dieselfde lyn, en koplanêre vektore is vektore wat in dieselfde vlak is. So met ander woorde, daar is met ander woorde hoek tussen daai twee lyne. Okay, gebruik jy 'n eenvoudige lynskets om twee kolineêre vektore op 'n horisontale vlak uit te beeld. Goed, so al wat jy doen is, gebruik weer eens jou verwysingspunt. Natuurlik jy werk met 'n liniaal en 'n skerp potlood, werk netjies 1 punt, 1 punt, 2 punte. 2.4 teken 'n grafiek om die verwantskap tussen 'n netto-krag en versnelling wat op 'n voorwerp uitgeoefen word voor te stel. Voorsien jou grafiek van 'n opskrif en benoem die x en y-as korrek. Goed, so jy weet dat daar's 'n direkte eweredigheid tussen versnelling en die netto-krag. Goed, so met ander woorde, hoe groter die krag wat jy op 'n voorwerp inwerk, hoe vinniger beweeg die voorwerp of hoe groter is die versnelling. Goed. So jy begin deur te sê, en onthou jy kry 'n punt hiervoor. Grafiek. Jy begin met jou opskrif altyd. Jou grafiek van versnelling teenoor of versus, soos in Engels, netto-krag. Goed. Weer eens gebruik jy liniaal en 'n potlood. Daar is jou twee asse. Maak seker van die pylpunte, asseblief, die pylpunt is baie belangrik. As jou pylpunte uitlos, dan verloor jy punte. Goed, jou y-as is jou versnelling in meter per sekonde, kwadraat, en dan my krag hierso is altyd in Newton. En daar is my direkte eweredigheid, daar is my reguit lyn. En maak seker dat daai lyn ook eindig met 'n pylpunt. Goed, so jy kry 'n punt vir jou opskrif, punt vir die benoeming van die y-as, punt vir die benoeming van jou x-as en jou reguit lyn daar. 4 punte. Definieer die term resultante krag, maak seker jy ken daai definisie ook. Die resultante krag is die enkele krag wat dieselfde uitwerking het as al die ander kragte saam. Goed, gebruik 'n eenvoudige tekening om twee kolineêre en twee koplanêre vektore uit te beeld. Goed. Kom ons kyk hierso, twee kolineêre.
Onthou wat ons gesê het. Kolineêre vektore in 'n reguit lyn. Liniaal lyn. Okay, weer eens. Gebruik jy liniaal, werk vanaf 'n verwysingspunt. Goed, daarso is jou kolineêre vektore. Okay, jou koplanêre vektore. Goed, dit is in 'n plat vlak. Goed, daar is 'n hoek tussen die twee. So eintlik die planêre vektore het eintlik 'n hoek tussen hulle. Dis die verskil tussen koplanêre en kolineêre vektore. Okay, gebruik 'n eenvoudige skaaldiagram om die resultante krag van elk van die volgende vrae uit te beeld. Okay, nommer 1, 300 Newton in die rigting 135 grade en 450 Newton in die rigting 200 grade. Selfde soos wat ons in die heel eerste ene gedoen het. Nou in hierdie geval gee hulle nie vir jou skaal nie. So maar hulle behoort vir jou in die toets of in die eksamen behoort hulle vir jou skaal te gee. Goed, ek sê 300 en 450, so ek gaan werk op 'n skaal van kom ons sê 100 Newton verteenwoordig 1 cm. Goed. So hierso het ek 300 Newton sal voorstel 3 cm en 450 Newton sal voorstel 4,5 cm. Goed, kom ons doen hierdie en aan hierdie kant. Goed, weer eens werk jy met 'n verwysingspunt. Kom ons sê daar is my verwysingspunt. Nou meet ek 135 grade. Goed, so dit is met ander woorde 90 plus 45. So daai hoekie daar is 135 grade en nou trek ek 'n lyn 3 cm lank. Goed, daarna nog 'n verwysingspunt. En nou meet ek 200 grade. So met ander woorde, daar soos 180, so daar sal 200 wees min of meer. Daai lyn gaan nou daai rigting. En hierdie ene is 300 Newton lank, 3 cm. En hierdie ene is 450 Newton. Goed, so waar is my resultant? My resultant is waar ek begin het, tot waar ek geëindig het. Daai is my resultant. Goed, so jy gaan nou self uitwerk, jy gaan nou self meet daarso. Goed, omrede myne nie volgens skaal is nie, gaan ek nie eens probeer raai, wat is daai resultant nie, maar jy gaan hom nou volgens skaal teken, en jy gaan die hoeke perfek meet, so dan het jy jou resultant is soveel, onthou Newton, onthou om jou verwerking hier so terug te verwerk, en dan meet jy daai hoek vanaf, neem my noord positief, en dan gaan jy sê, soveel grade vanaf noord. Goed, deel bietjie die antwoorde met mekaar en kyk of julle antwoorde ooreenstem. Goed, dan die volgende sê vir jou 120 Newton in die rigting 90 en 160 Newton in die rigting 180 grade. Goed, so ek gaan 'n skaal hier uitwerk, kom ons sê van 1 cm stel voor 20 Newton. Met ander woorde, as ek 120 Newton het, 20 maal 6, geef my 120, so het geef my 6 cm daar, en dan het ek 160 Newton daar, so 20 maal 8, geef my 160, so dit geef my 8 cm. Goed, weer eens, begin ek met 'n verwysingspunt, daarso. Nou meet ek in die rigting 90, 120 Newton of 6 cm. Goed, 120 Newton, en dan, daarso is my, dis waar ek stop, en dan 180 grade, so 90, 180 is daar,
en dit is 160 Newton, so dit is 8 centimeter. Okay. Goed, so my resultant is waar ek begin het, tot waar ek geëindig het. Daar is my resultant. Goed, nou kan jy sien, hierdie is Pythagoras se wet. As jy self wil gaan toets, so my resultant is soveel Newton en soveel grade. Waar is my hoekie? Daar is my hoek. Soveel grade vanaf noord. Goed, weer eens. Myne is nou nie volgens skaal nie, maar vergelyk julle antwoorde met mekaar en kyk wat kry julle. Goed, volgende vraag. Simon wil 'n bank in sy huis skuif. Hy skuif sy bank eers 5 meter teen die een muur, draai dan in 90 grade rigting en skuif die bank dan verder 3 meter tot hy tevrede is, soos die figuur hieronder getoon. Goed. Bereken die resultante krag deur gebruik te maak van die stelling van Pythagoras. Ja, so die stelling van Pythagoras kry weer eens op jou inligtingsblad. Jy hoef nie jou kop uit te ken nie. Goed, so ek wil weet, wat is die resultante krag? Goed, ek wil weet wat is AB. Of ek kan ook sê, goed, ek kan die parallelogram metode toepas. Weer eens, jy werk met 'n liniaal. Daar raai twee lyne kruis, dis my resultant hierso. Goed, so hierdie ene sal wees 3 meter. En daai sy sal wees 5 meter. Goed, so my resultant hierso, gaan ek sê, goed, ons kyk die resultante krag. So my resultante krag is gelyk aan A kwadraat, my resultante krag kwadraat is gelyk aan A kwadraat plus B kwadraat. Goed, wat is A? A was gewees 5 kwadraat plus B was 3 kwadraat. En dit gee vir jou 25 plus 9. Dit gee vir my 34, so dit is my resultante krag hier. My resultante krag kwadraat is gelyk aan 34, maar ek soek die resultante krag nie, resultante krag kwadraat nie, so as ek die kwadraat wegvat, dan trek ek 'n vierkantswortel aan die ander kant van die gelykant teken. So dis is my resultante krag gelyk aan 5,83 meter. Goed, waarvoor kry ek punte? Ek kry punt vir my formule, kry punt vir my invervanging, en ek kry 2 punte hier vir my antwoord. 4 punte. Goed, en dan as hulle dan nou 'n rigting soek, dan kan jy daai ook meet. Dan sê jy, goed, soveel grade ten opsigte van A, of soveel grade ten opsigte van B. Goed, hier is nog 'n vraag. Tegniese wetenskapleerders word 'n praktiese opdrag gegee om die inligting wat geleer is oor Pythagoras se stelling te gebruik om die resultant van 2 aangrensende mure van die klaskamer te bepaal. Hulle meet lengte van muur AB van die klaskamer as 6 meter en muur BC as 4 meter. Verwys na die diagram. Bereken die grootte van die resultant van die 2 aangrensende mure van klaskamer AB en BC. Goed. Baie maklik. Jy moet AC bepaal. AC kwadraat is gelyk aan AB kwadraat plus BC kwadraat. Goed, wat is AB se waarde? Baie maklik, hulle gee dit vir jou. AB se waarde is 6 kwadraat plus BC se waarde is 4 kwadraat.
Dit gee vir jou 36 plus 16 en dit gee vir jou 52. Goed, so AC is gelyk aan die vierkantswortel van 52 en dit gee vir jou 7,2 meter. En weer eens as hulle vir jou rigting vra, dan gaan jy nou net sê nou maar as daai het jy nou bepaal nou, so dan sê nou net soveel grade in vergelyking met AB of soveel grade vanaf noord. Reg, waarvoor kry jy punte? 1 punt vir jou formule, 1 punt vir jou invervanging, 1 punt vir jou antwoord. In hierdie geval het hierdie antwoord nou net 3 getal, in vergelyking met die vorige een se 4. So hierdie vraag kan vir jou tussen 3 en 4 punte tel. Goed, lederloop reguit van A na C, gebruik 'n relevante trigonometriese verhouding om die rigting waarna jy loop te bereken. So hierso vra hulle nou vir jou. Hierso vra hulle nou vir jou om nou die rigting te bepaal. Goed. So ek gaan hierdie ene vat. Ek gaan sê hoek A is theta. Goed, nou jy gebruik tan altyd. Los sin en kos. As jy werk met 90 grade driehoek soos hierso, dan werk jy met tan. Tan theta onthou, tan is altyd teenoorstaande oor aangrensend. So tan theta is gelyk aan wat is teenoorstaande is BC gedeel deur AB. Goed, so tan theta is dan gelyk aan wat is BC se waarde? BC se waarde is 4. AB se waarde is 6. So tan theta is gelyk aan. Nou 4 gedeel deur 6 gee vir jou 0,66. Nou wat jy doen is op jou sakrekenaar sê nou net second function tan 0,66 en dit gee vir jou 33,42 grade. So daai hoekie daar is 33,42 grade. Goed. 3 punte. Jy kry 'n punt hier so as jy gesê tan theta gelyk aan BC op AB. Reg aan vervang het regte hoek. 3 punte. Goed, stel die parallellogramwet van kragte. Dit is ook 'n definisie wat in albei die vrae gevra is, so die kans is goed dat jy hom Vrydag weer gaan kry. Die parallellogramwet van kragte stel dat die resultant van 2 kragte wat op 'n punt inwerk, bepaal kan word in grootte en rigting deur die diagonaal van die parallelogram. OK, nou sê hulle, 'n man stoot 'n grasmasjien met 'n konstante krag F met grootte 75 Newton teen 'n hoek van 35 grade met die vertikaal. Daai woord vertikaal is baie belangrik, want hulle probeer jou nou uitbal daar. Goed, bereken die grootte van die vertikale komponent. So met ander woorde, dit gaan wees Fx en, ekskuus, vertikaal is altyd Fi. Ekskuus. Vertikaal is altyd Fi. En my horisontaal is altyd Fx van krag F. Goed. Nou hierdie kry weer op jou inligtingsblad. Waar kry jy dit? Ons gaan gou terug. Daar so kry jy dit. Hierso. Dis waar jy dit kry. Daar so onder by komponente van vektore. Daar is Fx en is F cos theta en F is gelyk aan F sin theta. Kry jy daar. Goed, ons gaan gou terug. Goed, nou. Hier is my verwysingshoek. OK, hy trek hierdie, hy stoot hierdie grasnyer. Met 'n hoek van 35 grade met die vertikaal.
Goed, as jy hom teken soos 'n vryliggaamdiagram, onthou is altyd vanaf my middelpunt weg, altyd afwaarts. Goed, so hy maak 'n hoek van 35 grade met die vertikaal. Nou, jy moet onthou dat as jy komponente uitwerk, dan gebruik jy 'n hoek van gemeet met die horisontaal. Goed, so jy soek daai hoek. So jy moet jou hoek gaan uitwerk nou. En wat soek is daai hoek? Daai hoek is 90 grade. Jy soek theta daar. So 90 grade is gelyk aan theta plus 35 grade. So theta is gelyk aan 90 grade minus 35 grade. So theta gee vir jou 'n hoek van 90 minus 35. Gee vir jou 'n antwoord van 55 grade. Okay, onthou altyd met die horisontaal. Dit is baie belangrik. Goed, anders werk jou sommer nie reg uit nie. Right, so ek gaan dit sommer hier doen. Die eerste ene daar, 'n vertikale komponent. Vertikale komponent is gelyk aan F sin van theta. Ek het 'n krag van 75 Newton. Sin van. Ok, wat ek uitgewerk, wat is daai hoekie met die horisontaal? Is 55 grade. Ok, so 75 sin van 55 is 0,819. Maal met 75 gee vir jou 61,44 Newton. Goed, dan werk ek nou my nommer 2, my horisontale komponent uit. Fx is gelyk aan F cos theta. Weer eens 75 cos van 55 grade. Dit gee vir jou 75 cos van 55 gee vir jou 0,57. En 75 maal met 0,57 is 43,02 Newton. Goed, waarvoor kry jy punte? Kry jy punt vir jou formule, net so oorgedra vir inligtingsblad. Dan kry jy punt vir invervanging, 2 dae en vir jou antwoord, 4. En dan dieselfde vir jou horisontale komponent. Ook 4, so 'n sommetjie, baie maklik, 8 punte net so in die sak, vir nie veel doen. Goed, hier is nog ene. Hans trek 'n grasroller oor 'n horisontale grasperk. Kom ons kyk. Ok, so hy trek hierdie grasroller oor 'n grasperk met 'n krag van F is gelyk aan 800 Newton. Die stang van die grasroller maak 'n hoek van 40 grade met die horisontaal. So, jy hoef nou nie te gaan uitwerk wat is daai hoek nie, want dit word nou sommer vir jou gegee. Goed, bereken die horisontale komponent. Goed, maklik. Fx is gelyk aan F cos theta. Wat is die krag daar? Is 800 cos van 40 grade. Goed, dit gee vir jou 800 maal met cos van 40. Gee vir jou 0,766. Goed, en dit gee vir jou 612,84 Newton. Ok, en dan vra hulle vir jou die vertikale komponent Fi. Dis gelyk aan F sin van theta. Ok, dit gee vir jou 800 sin van 40 grade. Ok, 800 sin van 40 gee vir jou 0,643. Dit gee vir jou 514,23 Newton. Ok. Greep en daar. Ja, en daar is 4 punte daar.
1, 2, 3, 4 punte daar. 8 punte. Maklik. Goed, die volgende afdeling waarna ons gaan kyk is wywingskragte, maar dit sal die volgende video wees wat ons gaan maak. Goed, so gaan gerus weer deur hierdie, doen weer al die somme by jouself, gaan terug weer op die video, kyk of jy het reg gedoen het, en oefen dit so jy gaan definitief soortgelyke goed weer kry in Vrydag se eksamen.